Mense voer allerhande redes aan hoekom die sewende dag Sabbat nie onderhou hoef te word nie. Nie waar nie. Verskoning soos dat Jesus die Sabbat na Sondag verander het, of dat Jesus dit afgeskaf het, of dat Paulus dit afgeskaf het, of dat die apostels ter herdenking van die opstanding die sewende dag Sabbat met die Sondag vervang het, en so meer. Die afgelope paar jaar is die argumentasie meer gesofistikeerd as voorheen, byvoorbeeld dat Jesus ons Sabbatsrus is en dat ons derhalwe nie daardie of enige ander dag hoef te onderhou nie. Een redenasie wat klaarblyklik altyd met ons sal wees, al is dit 'n vreemde een, is dat enige een wat op die sewende dag rus, outomaties redding deur werke probeer bekom. Nietemin is daar 'n aantal Christene wat deesdae belangstel in die Bybelse idee van rus. Dit wil sê, die idee dat daar 'n rusdag is, hoewel hulle aanvoer dat daar die rusdag Sondag is, of dat het irrelevant is op watter dag een mens het vier. So, hulle het wel achtergekom hoe belangrijk Bybelse rus is, as ook die rede hoekom dit belangrijk is. As sewende dag Adventiste verstaan ons natuurlijk die ewigdurendheid van Godse sedewet en dat die onderhouding van die vierde gebod soos dit daar geskrywe staan net so min op redding deur werke neerkom as wat gehoorsaamheid aan die vijfde, sesde of eerste of enige ander van die 10 gebooie daarop neerkom. Hierdie week bekyk ons die rusdag wat God ons deur die Sabbatsgebod geskenk het en hoekom dit belangrik is. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Hi, weer welkom by Sabbatskoolles waar ons die weeklikse les studie saam met SSL paneel bespreek. Ons is hierdie week by les 10 vir 28 tot 3 September en die opskrif is die Sabbatsrus. Ons geheeteks vind ons hierdie week in Levitikus 23 vers 3. Dit lees soos volg. 6 dae moet julle werk, maar die 7de dag is 'n rusdag, 'n Sabbat waarop julle 'n gewyde byeenkoms moet hou. Dan mag julle geen werk doen nie. Julle moet die Sabbat aan die Here wy waar julle ook al woon. Levitikus 23 vers 3, ek lees weer. 6 dae moet julle werk, maar die 7de dag is 'n rusdag, 'n Sabbat waarop julle 'n gewyde byeenkoms moet hou. Dan mag julle geen werk doen nie. Julle moet die Sabbat aan die Here wy waar julle ook al woon. Levitikus 23 vers 3. Ons sê weer eens baie welkom vir Pieter Holsthausen wat saam met ons die lesie bespreek. Baie dankie Piet. Is baie dankie David, dit is 'n voorreg. Dankie, ou Piet, sal jy vir ons oopmaak met gebed asseblief. Dankie. Here, ons dankie weer eens vir hierdie voorbereidingsdag, Here, die voorloper dag van die Sabbat. Ons dankie Here dat U vir ons hierdie kennis gegee het sodat ons geestelik en lichamelik in rus, Here. Maar soos ons sal sien, Here, hierdie rus is nie net om net ledig te wees. Ons dankie, Here, vir die leiding van die Heilige Gees, en ons dankie, Here, dat ons ook hierdie tyd kan vra dat U ons verstande sal verhelder, en dat U ook vir ons die woorde inlê in ons mond, sodat ons die boodskap van hierdie tydjie wat ons by mekaar is, kan reg oordra, sodat in Jesus naam noem. Amen, baie, baie dankie Piet. Die Sabbatsrus, hierdie is die tweede week wat ons kyk na die Sabbat. Ons is besig in 'n reeks vir die derde kwartaal, Rus in Christus, Rus vir die rustelose. Ons is by les 10, die Sabbatsrus. Verlede week het ons gekyk na die ritme van rus, waar het ook gegaan het oor die 7de dag Sabbat. Nou, vandag gaan ons bykie na ander aspekte kyk, soos Sondag van 29 Augustus, Pieter, die Sabbat en die skepping. David, ja, wanneer ons die 10 gebooie lees, dan kom ons by die 4de gebod. In die ou Afrikaanse Bybel sê, gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ek hou van die gedeelte in Levitikus 23 vers 3, wat het vir ons duidelik sê, op hierdie dag
mag jy geen werk doen nie, waar jy ook al woon. So, hoekom dan die ander gebooie sê nie, jy moet nie steel, jy moet onthou om nie te steel, jy moet onthou om nie egbreek te pleeg, jy moet onthou om nie te begeer nie, jy weet al die tipe van dinge. So, mense is baie gemakkelijk om te lees, jy mag nie steel nie, jy mag nie dit, jy mag nie dat nie. Maar wanneer het kom by die vierde gebod, dan sê die woord vir ons dat die Here het pertinent vir Israel gesê, kyk, Israel het uit Egypte uitgekom, na hoeveel jaar van slavernij. En ek glo die mense wat daar uitgekom het, het al die onderhouding van die Sabbat so bietjie vergeet. En nou kom die Here en hy bevestig weer deur die 10 gebooie aan Moses te gee en hy sê vir hom, weet julle moet dan onthou die Sabbat. So dit is belangrik en selfs in die tyd waar ons vandag lewe, want baie mense sê, ja nee, ek onderhou die 10 gebooie, maar wanneer het kom by die 4de gebod het hulle allerhande storieetjies. En dan is het een kwestie van self opgemaakte theorie. Nou die Here sê, vir ons in die Nuwe Testament, julle aanbid my uit die leringe van mense en dit is te vergeef. So ons wil vanoggend niemand oordeel nie, ons wil vanoggend kyk wat sê die woord, wat sê die Bybel, en ek wil net graag bevestig dat dit vir ons sê, ons moet herinner word om die Sabbat te onderhou. Nou, die lesie praat hier van geskiedkundige gebeurtenis. Nou, hierdie geskiedkundige gebeurtenis waarvan gepraat word, is die skeppingsdag in die skepping, die 7 dae, letterlijke 7 dae skepping. En het sê vir ons hier in Genesis 1:26, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, die visse van die see en die volks van die hemel en die vee wat oor die hele aarde kruip. En vers 26 sê, en God het hierdie mens geskapen na sy beeld, na die beeld van God het hom geskapen, man en vrou het hy hulle geskapen. So, die mens wat hier geskapen het, en as ons dan gaan na vers 31, dit sê, toe dit God alles gesien wat hy gemaakt het, was baie goed, en was aand en môre, het was die 6de dag. Die Heer het gesê van al die ander, dit was goed, maar nou kom hy op die 6de dag, en hy sê, was baie goed. Dit sê, so die mens is geskapen op die 6de dag, en die Heer het gesê, dit is baie goed. Nou, wanneer ons kyk na die skepping, en baie mense het kyk baie teorieë rondom die ding, en dan kan die mens verstaan hoekom die mense nie die respect het vir die 7de dag Sabbat, want hulle het wet teorieë op idees. En die lesie praat ook hier van ons, dit is duidelijk dat die mens radikaal anders is as enige ander die Here gemaak, om die Here, as ons gaan kyk in vers 25, toe hy die diere gemaak het, het hy, het hulle gemaak omdat hulle net diere was, maar nou kom die Here hier by, en hy geef vir ons die beskrywing, en hy sê, as ons verder gaan lees, weet in vers, hoofstuk 2, daarvan in vers 22, waar die Here die rib gevat, en hy sê vir ons hier so, hy sê dan vir hom, weet, uit die asem van die lewe in hom ingeblaas, so die Here se asem is in die mens ingeblaas, nou, dit sê nie so van die diere, so die mens was spesifiek, die mens was speciaal, maar die kroon van alles, van daar die skepingswees was die Sabbat. Die Here het nie nodig gehad om te rus nie, want die Here word nie moeg nie, maar as ons bekyk na hoofstuk 2 vers 15, die Here het God die mens geneem en om in die tuin van Eden gestel om te bewerk en bewaak, en die Here het God, Heere God het al die mens bevel gegeef, gesê van al die bome van die tuin mag jy vry eet. So ja, hierdie mens wat die Here geskaap het, die kroon van sy fisiese skepping, die Here die mens, maar die kroon van die hele skepping was die Sabbatsrus gewees. So, het sê in die lesie, die besef dat God nie net die mens, maar ook die rest van die wereld geskep het, herinner ons daaraan dat die mens verantwoordelikheidssin teenoor die skepping het. Ons is verantwoordelik vir die skepping, en die feit is dat, as ons kyk na die huidige situasie in die wereld,
dan het die mens geval in sy roeping. So ja, dit is baie belangrik, ons is geskep na die beeld van God, maar die kroon is die skepping. Ek wil daarmee eers volstaan. Amen, baie baie dankie Pieter. Hier is 'n vraag hieronder. Die Sabbat is 'n gedenkteken van God as die skepper. Daarbenewens maak die Sabbat ons ook bewus van die feit dat ons veronderstel is om goeie rentmeesters oor die natuur te wees. Op watter maniere kan die Sabbat ons hiermee help? En ek wil ons kykers en ons luisteraars soos altyd nooi om saam met ons die lesie te bespreek. Hier op ons YouTube-blad is hier 'n kommentaar gedeelte. Ook op ons Facebook-blad en daar's baie mense wat met ons daar gesels. En ook op ons webtuiste vir ons dat julle ons sal met ons sal gesels oor hierdie vraag dat ons by mekaar kan leer. En dan beweeg ons dan na maandag toe vir 30 Augustus. En maandag se opskrif is die viering van ons vryheid. Nou verlede week, Piet, het ek en leraar Louis gekyk na verlede week se studie wat natuurlik was die ritme van rus. En toe het ons ook gekyk na Deuteronomium 5 van vers 12 tot 13. Nou, wat daar gebeur het is, dit is na die 40 jaar, wat net die nageslag van die mense wat oorspronklik uit Egipte uitgebring is, net hulle het oorgebly, die ander het allemaal gesterf in die woestyn in die 40 jaar. En hier gee Moses weer 'n oorsig van hulle woestyn omswervinge. En hy noem iets interessants hier op Piet, hy herhaal weer die 10 gebooie. Nou ons weet die 10 gebooie word baie verkeerd verstaan in die Christen wereld vandag. Want die 10 gebooie word verstaan as iets wat hulle moes gedoen het om daardeur gered te word. Soort hulle okay met die Here is, sodat in die Here se goeie boekies is en dit gaan hulle red. Maar as mens gaan kyk hoe die 10 gebooie begin, begin die 10 gebooie met Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uitgered het. Hy die slawehuis uitgered het. En dan volg die 10 gebooie. So die 10 gebooie begin nie met as jy wil gered wees, hier is die volgende gebooie nie. Dis nie beweegrede nie. Die beweegrede was oorspronklik van die begin af verlossing gewees. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uitgered het. Dis die aanwysings wat vir jou sê om van punt A tot punt B te kom. Dit is God se wil vir die res van jou lewe. Dis reg, maar die rede hoekom God hierdie gee, die rede hoekom hy ons vra om hierdie gebooie te onderhou is omdat hy hulle verlos het. So maar wat nou gebeur in Deuteronomium 5 vers 12, wat nie gebeur in Exodus 20 waar die 10 gebooie gegee is nie, is hier word hierdie idee ook met die Sabbat gekoppel. Want die Sabbatsgebod word herhaal. Maar dan sê dit, omdat ek julle uit Egipte uit die slawehuis uit verlos het, daarom het ek julle beveel om die Sabbatdag te heilig. Nou, mense gebruik hierdie om te sê, sien, die Sabbat was net vir die Egiptenaar, omdat hulle uit Egipte land uit verlos is uit slavernij. Ons was nie 'n slavernij in Egipte gewees nie, maar dit is nie waar nie. Onthou nou, die 10 gebooie is die onderhouding van die 10 gebooie is as gevolg van verlossing uit Egipte uit. Nou uit wat moet ons vandag verlos word? As ons gaan kyk na Genesis 4 vers 7, is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. So hierso het God natuurlik nou met Kain gepraat. En onthou, toe was die 10 gebooie nog nie gegee gewees, toe was daar nog geen Israeliet of 'n Jood of enigiets gewees nie. Hierdie was in die begin gewees, het jy vir hom gesê, daar is sonde, en die sonde lê en loer vir jou, en jy moet daaroor heers. Nee? So ons het hierdie slavernij wat in ons natuur is. Hebreërs 12 vers 1 sê, daarom dan, terwyl ons so groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. So ons het 'n slavernij en daai slavernij is hierdie sonde wat ons so maklik omring. En dan 2 Petrus
2 vers 19 sê, hulle beloof vryheid aan hulle terwyl hulle self slawe van die verdorwenheid is, want waar 'n mens deur oorwin is, daarvan het hy ook 'n slaaf geword. En wat het Jesus kom doen vir ons? Hy het gekom om ons te kom red van die slawerny van sonde af. Daarom dan, die Sabbat is 'n viering van ons bevryding uit alles wat ons in slawerny hou. Nie net as herdenking van die Sabbatdag nie. Die Engels sê remember the Sabbath day, om te onthou dat die Here alles geskaap het, dat hy die skepper is nie, maar ook dat hy ons herskepper is. Bevryding van sonde is moontlik. Hoekom? Omdat hierdie God wat ons aanbid, is die skepper God. Hy het die heelal, hy het die aarde geskaap, hy kan ons ook herskep. Dit sê hierso in Deuteronomium 5 vers 14 sê dat jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag, sy magtige hand daaruit bevry het. En so kan ons ook op die Sabbatdag die Sabbat 'n verlustiging noem, want God het ons verlos uit geestelike Egipte se slawerny uit die slawerny van sonde. En so word die Sabbat nie net 'n herdenking van God as skepper nie, maar ook as verlosser en saligmaker. Dit eindig af hierso met die vraag hier onder by Maandag te sê, watter belewenisse het jy aangaande die slawerny wat sonde bring? In Christus het ons die belofte dat ons uit hierdie sondeslawerny bevry kan word. Hoe kan ons leer om daardie belofte ons eie te maak? So weer eens luisteraars, kykers, antwoord saam met ons en deel met ons watter belewenisse het u aangaande slawerny van sonde gebring? Hoe het u dit beleef, die slawerny van sonde? Pieter, Dinsdag vir 31 Augustus is die vreemdeling in jou poorte. Dankie Piet. OK, die vreemdeling in jou poorte. Dis die opskrif van ons gedeeltekie vir die dag. Eksodus 19 vers 6 en het lees vir ons en julle sal van my koninkryk van priesters en heilige nasie wees. Dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel. Hoekom word hierdie boodskap weer eens aan die Israeliete gebring? Weet, ons praat van Israel kom hier uit Egipte uit, lê dalk die stem en die boodskap, die oorspronklike boodskap wat aan hulle toegedien was, misplaas. En nou verder sê die les, as hulle getrou was, sou hulle die nasie wees waardeur die evangelie aan die wêreld gebring sou word. En dan sê dit hier, hulle het ongetwyfeld die spesiale sorg en aandag van God geniet. Hulle is bepaalde voorregte gegee en daarmee saam ook bepaalde verantwoordelikhede. Nou, hierdie verantwoordelikhede is baie belangrik waarvan ons praat. En as ons gaan kyk in Genesis 23 vers 12, wat vir ons die volgende gedagte lei, sê dit vir ons as volg. Dit sê, maar 6 dae moet jy jou werk verrig, maar op die 7e moet jy rus, jou os en jou esel, jy kan uitrus en die seun van jou slavin en die vreemdeling kan asem skep. Nou, hierdie vreemdeling ding nie soos jy dink. Weet, ek dink bijvoorbeeld, weet, wat my pa gedoen het as sy familie kom kuier het, is dat hy het altyd gesê, luister, julle weet, dit is my kerkdag, ek gaan kerk toe, julle is welkom om saam te kom, ons sal so net na 12 by die huis wees, as julle nie wil saamkom nie, en dan het my tannie julle gewoonlik in die oggend by ander familie gaan kuier, en het ons 12 uur weer by mekaar gekom hier by die huis, en dan het ons middag ete geniet. So, weer eens kom dit dat ons nie ons dinge, ons Sabbat dinge moet reël volgens ander mense se vereistes of wat ook al die geval mag wees. Ons moet by ons reël hou. Want dit kom hierso by Sabbatsviering. Niemand moet ons weghou om ons Sabbatsviering te doen nie. Nou verder sê dit vir ons hierso is dat dit praat ook oor die lig wat nie Israeliete beskou, maar daardie lig wat die Here in die dag mee gelei het en die wolkkolom in die nag. Vuurkolom in die nag en wolkkolom in die dag. Nou daar was nie Israeliete wat al aangesluit het by hierdie mense wat getrek het. So die volk het die verantwoordelikheid gehad om hierdie konsep aan die mense te verduidelik. En die interessante van alles is dat dit sê hier, die Here het per slot van rekening alle mense geskaap, so almal behoort die Sabbatdag te gedenk. Hoe lekker sou dit nie gewees het as die hele wêreld op 'n Sabbat bymekaar gekom het en die Sabbat gedenk het nie, is dit nie waar nie?
Ons is so uitgelewer aan die kommersiële wêreld vandag, waar Sabbat die dag is wat die grootste inkomste gegenereer word by besighede. En dit is nie by die Here wat gehad het. En wanneer het kom die Sabbat gebod vir die mens ook, dan kan die mens sê wat die grootheid is van die gawe van verlossing oor die Here ook vir ons gegee. Ek wil net graag hierdie onderin die bladsy vir ons lees, die laaste paragraaf, die feit dat die vreemdeling wat by een mens is, dit wil sê persone wat nog nie deel van die verbondsbelofte is wat Israel ontvang het nie, ook een Sabbat rus moet geniet, spreek boekdele. Dit praat hier van diere, as ons weer terug gaan na hoofdstuk 23 vers 12, praat van jou os en jou esel en jou, en die seun van jou slavin, want ander by jou slavin moet ook op daardie dag rus, en die seun van jou slavin moet sien dat sy ma of sy pa rus, en dan en die vreemdelinge kan asem skep. So, dit is belangrik, wanneer ons in menses teenwoordigheid wat is wat nie dink soos ons dink nie, dat ons hierdie konsep, as hulle vra, hierdie konsep net het, omdat hulle dit verduidelik, dat dit een Godgegewe instelling is, en dat ons kan dit nie verander nie. Ons kan enige ander tyd gebruik, maar dit is die geseënde tyd nie. Die Here het die Sabbat ure geskep en hy daardie tyd geseën. So as ons die seën van die Here wil kry, moet ons deel hê aan daardie tyd wat die Here op sy gesit, daai spesiale tyd wat die Here op sy gesit. So dis vir my belangrik. Dit sê hierso wat meer is self al geniet ons die voorreg en seëning wat ander nie het, jy moet onthou dat ons steeds deel van die mensdom as 'n gesin is. Ons lewe nie op 'n eiland nie. Dit wat u en ek doen, broer en suster, sien ander mense. Hoe sien ander mense dit? Dit is die groot ding. Dit sê dat ons terhalwe ons medemens met respek en waardigheid moet behandel. Ons moet steeds dit waarin ons glo met ander deel, of in dade, of in woorde, maar ons moet ook dit diplomatisch doen. Ons moet nie dinge mense se kele afdruk. Hieronder is weer 'n vraagie, hoe kan jy eie onderhouding van die Sabbat dalk tot seën wees vir diegene wat dit nie onderhou nie? En dit spreek boekdele tot elkeen van ons, dink is noodsaaklik dat ons elkeen daardie vraagie vir onsself beantwoord. Dankie eers, David. Dankie Pieter. Ek wil graag die vraag verder lees. Hy begin natuurlik, daar is nou die vraagie onder by Woensdag. Ek wil net weer noem van ons luisteraars of kykers, as jy nog nie die lesie ontvang het nie, dit is beskikbaar op ons YouTube-blad, die onderste skakel, en u kan ook na ons webtuiste toe gaan, as ook op ons Facebook-blad. Al die skakels, excuse, is hieronder beskikbaar. Nou die vraag hieronder by Dinsdag sê, hoe kan jou eie onderhouding van die Sabbatdag tot seën wees vir diegene wat dit nie onderhou nie? Nou dit is baie moeilik, wanneer een mens op die Sabbat vir iemand gaan kuier, een familielid wat nie die Sabbat hou nie, want jy gaan daar kom, en die TV gaan aanwees, of hulle gaan wil winkels toe gaan, of wil gaan uitkeet, en so voorts. So dit is regtig baie, baie moeilik. As hulle by jou kom kuier, natuurlijk kan jy die voorbeeld stel. Maar vir al jou familie, wat verwant is, wat som in jou huis sal instap, en die TV sommer self sal aansit, ek weet as mense wat so gemakkelijk in hulle familie se huise is, dit maak het baie moeilik. Maar as 'n baie goeie vraag, hoe kan die mens ten spuite van dit nog steeds, hoe kan jou eie onderhouding van die Sabbatdag tot seën wees vir diegene wat het nie onderhou nie? Met ander woorde, hoe kan jy die Sabbat gebruik om vir Jesus te getuig? En weet jy, die volgende woensdagse gedeelte gaan miskien 'n antwoord wees op hierdie vraag. Dus daar is baie maniere en deel het asseblief met ons. Maar kyk bietjie wat woensdag nou oor praat vir 1 September. Dit sê, naaste diens laat jou reg aan die Sabbat geskied. Naaste diens laat reg aan die Sabbat geskied. Nou die gedeelte wat hier gebruik word is Johannes 5. Waar daar hierdie man sit by die bad van Bethesda. En hy is verlam vir baie, baie jare. En daar is niemand wat hom in die bad gaan sit nie. Met die gevolg is, wanneer die water geroer word nie. So met die gevolg is, vir jare is hy daar so. En hier kom Jesus af en Jesus sê, wil jy gesond word. En natuurlijk, hierdie man se siening is nou die bad, en hy sê, ek het niemand om my soet toe te dra nie. En Jesus sê vir hom, ek sê vir jou, staan op,
en loop, neem die bed op en loop. En dit dan nou hierdie op die Sabbat gebeur. Nou lees ons dan nou, waar Jesus vir hom in vers 8 van Johannes 5 sê, Jesus sê vir hom, staan op, neem jou bed op en loop. Maar kyk wat gebeur nou. En dadelik het die man gesond geword, is sy bed opgeneem en geloop. En daardie dag was dit Sabbat. Die Jode sê toe vir hom wat genees was, dit is Sabbat. Dit is jou nie geoorloof om jou bed te dra nie. Kan jy dit glo? Hier is hierdie man, wat vir 38 jaar daar lê, almal weet van hom, hier loop hy in die straat af, en wat is die eerste ding wat die mense sê? Hey, wat doen jy verkeerd? Niks van, jy loop, jy is gezond, hoe dit gebeur nie? Nee, jy dra jou bed. Vers 11, hy antwoord, hy wat my gezond gemaakt het, hy het vir my gesê, neem jou bed op en loop. Toe vra hulle hom, wie is die man wat jy vir jou gesê het, neem jou bed op en loop? Sien nou hierom, hy sê, hy wat my gezond gemaakt het, hy het vir my gesê, neem jou bed op. Hulle sê nie, hy wat jou gezond gemaakt het, net hy wat gesê het, neem jou bed op en loop. Hulle ignoreer heeltemal die feit dat hierdie man genees is. Al waaroor hulle bekommerd is, is hierdie streng reels van wat gedoen moet word op die Sabbat en wat nie gedoen moet word nie. Ja, nou werk, hy draas gedoen. Ja, natuurlijk, hulle was in ballingskap gewees, hoofsakelijk, een van die hoofredes, omdat hulle die Sabbat gebreek het. En toe hulle uit ballingskap uitkom, het hulle gesê, nog nooit ooit sal ons dit ooit weer doen nie. En hulle het soveel reels as gevolg daarvan aan die Sabbat gekoppel, dat die Sabbat rarig een las was vir die mense, wat nie die bedoeling van die Sabbat was nie. Sabbat was veronderstel om soos een blijdskap, dit moet een dag wees waar die Heere kan loof en kan prijs en saam kan eet en keier en gesels van die Heere. Maar hier het die Sabbat een las gemaakt, soveel so, jy mag nie jou knoop losgemaak het op die Sabbat nie. As daar hoender is wat die eier gelet, moet hy hoender doodgemaak word, anders kan jy nie die eier eet nie, want die eier sal nou in sonde wees, maar as jy die hoender daarom dood is, dan is daar betaal vir hierdie sonde van hierdie eier wat nou gelees op die Sabbat, en dan kan jy nou die eier eet. En allerhande is sulke, ek weet nie wat om dit te noem nie, hierdie reels wat aan die Sabbat gekom het. Kinneloze. Ja, so volgens hulle hierdie man wat nou hierdie bed geneem het, ongeacht of hy nog genees is na 38 jaar, al waar hulle bekommerd is, is hierdie reels van hulle. Toe vra hulle hom, wie is die man wat vir jou gesê het, neem jou bed op en loop? Maar hy wat gezond geword het, het nie geweet wie die man was nie, want Jesus het hom verwyder, omdat daar een skare op die plek was. Daarna het Jesus hom in die tempel gekry en vir hom gesê, kyk, jy het gezond geword, moet nie meer sondig nie, so dat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Die man het gegaan en aan die Jode vertel, dat het Jesus was wat hom gezond gemaakt het. Hieroor het die Jode Jesus vervolg en probeer om hom dood te maak, omdat hy dit op die Sabbat gedoen het. Wauw. Heeltemal word hierdie groot wonderwerk misgekyk. Hulle vra nie eens, wie is die man wat jou gezond gemaakt, nie, wie is die man wat vir jou gesê het, jy moet dra. Hulle ignoreer heeltemal wat hierdie man gedoen is. En daar is aan een geval ook waar Jesus iemand genees, iemand sy hand, wat verdorwe was, op die Sabbat, en waar Jesus vir hulle sê, wat is die regte ding om te doen op die Sabbat? Om iemand dood te maak? Wat hulle het gepraat oor hoe hulle hom wil doodmaak op die Sabbat, toe sê, of om iemand vry te laat, soos hierdie persoon. Dan gaan het vir ons na Jesaja 58, toe nou Jesaja 58 vers 13 en 14. Jy kan basis sê, Jesaja 58 eindig soos volg, as jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou sake op my heilige dag te doen nie, en as jy die Sabbat een verlustiging noem, dier die heilige dag van die Heere hoog te hou, en as jy dit eer dier nie jou gewone gang te gaan nie, nie geleed het vir jou sake of ydele taal spreekie, dan sal jy jou verlustig in die Heere, en ek jy laat draai oor die hoogtes van die aarde, en jy laat genie die erfdeel van jou vader Jakob, want die mond van die Heere dit gespreek. Dit is basis waarmee Jesaja 58 eindig. Maar luister bykie waarmee begin dit. Die mense sê, waarom vas ons, en jy sien het nie, ek lees al van vers 3 af, waarom kwel ons siel, en jy weet het nie? Dis nou, hulle hou die Sabbat, en hulle kwel hulle siel om die Sabbat hou, dis nie waar oor die Sabbat gaan nie, hulle sê, en dan sê die Heere, kyk op die dag as jylle vas, soek jylle geleentheid om sake te doen, en jylle jaag al jylle arbeiders aan,
kyk om te toos en te kyk vas julle, om te slaan met misdadige vuis. Julle vas nie nou om julle stem in die hoogte te laat hoor nie. Is dit die vas wat ek verkies die dag as 'n mens sy siel gaan kwel, dat hy sy hoof buig soos 'n bessie en 'n sak en as uitsprei om sy bed te wees? Noem jy dit vas in 'n dag wat die Here welgevallig is? Is dit nie die vas wat ek verkies nie? Dat julle losmaak die bande van goddeloosheid, dat julle afhaal die strope van juk en vrylaat weggaan die verdruktes en elke juk stikkend breek. Is dit nie dat jy jou brood breek vir hom wat honger het en elendige swerveling in die huis inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dat jy hom klee en jou vir jou eie vlees nie verberg nie. So hier sien ons al van die Ou Testament af wat die idee was van waaroor die Sabbat moet gaan. Dit moet gaan oor om die Here te loof en prys vir sy verlossing, om hom te eer as skepper, en om vir die mense wat minder bevoorregd is, om hulle ook 'n smaak te gee van die verlossing van die Here, om ook alle mense te laat vry gaan uit slawerny, of dit nou honger of siekte is, of sonde is. En dit is waarvoor die Sabbat was, en Jesus het dit kom demonstreer, soveel so, dat daar leraar, ek is 'n bietjie oor my tyd, excuse, 'n leraar dag bachelor, het 'n gesprek gehou met 'n ander man, ek kan nie sy naam onthou nie, wat moet die Sabbat gehou word. En natuurlik die ander man was teen die onderhouding van die sewende dag Sabbat. En hy het gesê een van die redes is, omdat Jesus het die Sabbat gebreek, dit beteken ons kan ook die Sabbat breek. Jesus het daai vierde gebod van die tiende gebod het hy gebreek. As Jesus enige gebod gebreek het, kon hy nie die vlekkelose lam wees, wat vir ons sondes betaal het. Hy het miskien hulle wette gebreek, ja. Hy het miskien hulle verordeninge gebreek, ja, maar hy het nie die wet van God gebreek nie. Hulle mensgemaakte wette het hy miskien gebreek. Piet, my tyd is verby. Kan jy vir ons asseblief donderdag vat? Dankie. Right. Donderdag gedeelte 2 September, die opskrif het daar, die teken dat ons aan God behoort. Jo, dit is eintlik 'n baie eintlik 'n studie op sy eie, maar as ons gaan lees in Exodus 31:13, sê dit vir ons, sekerlik wanneer die kinders van Israel spreek, jy moet sekerlik my Sabbat te hou, want dit is 'n teken tussen my en julle en julle geslagte, sodat die mense kan weet dat ek die Here is wat julle heilig. Dan gaan ons daar na vers 16 toe, en die kinders van Israel moet die Sabbat onderhou, die Sabbat te vier in hulle geslagte as 'n ewige verbond. Tussen my en my kinders van Israel is dit 'n ewige teken, want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, maar op die 7de dag het hy gerus en hom verkoop. So dit is baie, baie belangrik dat ons hierdie, en ek wil eintlik sê ons bestaan in ons lewe waar die mense van buite ook kan sien, dat die godsdienst wat hulle beoefen het vir jare, en ek discrimineer teen niemand op hierdie stadium nie, dat mense kom uit op 'n punt waar die kerke doodloop, die kerke loop leeg van die mense, kom agter my, hier is niks vir my nie, hier is geen pitkos meer nie, dit is asof 'n tradisie mense in 'n sekere geloofsoortuiging hou, maar dan kom die mense op 'n punt, en sê, hoorie, maar hierdie doen niks vir my nie, dit beteken vir my niks, en wat vir my interessant is dat die Here hierso sê, dat dit 'n teken kan wees, sodat die mense kan weet, dat ek die Here is wat julle heilig. Hey David, dit is 'n groot verantwoordelikheid op ons, is dit nie waar? Dit is 'n groot verantwoordelikheid op ons as Sabbathouers, om hierdie fantastiese voorreg wat ons het, dat ons die Here se naam nie in oneer sal bring, wanneer dit kom by die onderhouding van Sabbat nie. Met ander woorde, dit is 'n padwys, dit is 'n padteken in ons weeklikse padteken in ons lewenswerk. Nou interessant, hierdie inleidingsgedeelte van donderdag praat van die Tweede Wêreldoorlog, ons Engeland gedreig gewees om ingeval te word deur die Duitsers, en hulle het allerlei voorbereidings gedoen soos hulle maar in die oorlogstye gemaak het, weet padversperrings opgesit en allerlei dinge gedoen, weet as daar nou die eerste verdedigings optie nou geval het, want hulle nou padpolkades opgesit, en maar weet jy wat hulle vers gevang, en hulle het alle padtekens so goed verwyder, weet, dinge wat mense betrof, hoor, hierdie pad is Londen toe, en die pad is nou soen toe, en so doen, weet,
het hulle gedink, as hierdie mense dan wel deur die verdediging kom, dan en dan is al die paar tekens verwyder, dan het hulle nie idee gehad waar jy hulle sou van nie. Nou daai tyd het die mense ook gelukkig die GPS of padkaarte gehad nie. En hulle het gesê ook hierso as daar enige padwysings op klip goed uitgegraveer was, is dit toegemetsel, jy weet. So dit was ook so hulle het baie moeite gedoen om hierdie padtekens te verwyder. Maar doen ons as mensie vandag dalk dieselfde nie. Ons sê vir onsself, luister, ja nee, ons sis ons gewete deur ander padtekens goed vir ons in deur gewoonte in te stel en sê hoor nie, ons volg nou nie meer hierdie pad nie, ons volg nou daai pad. Dis nie meer my oortuiging, dit ek het voorheen so geklim, maar dis nou nie meer my oortuiging, ek glo nou so. Ja, die Here gee vir ons vryheid, maar die Here sê vir ons, die Sabbat is 'n teken, die Sabbat is 'n ewige teken tussen geslagte. Dit sal nooit verander. My broer en suster, as u struikel of as u moeilikheid het omtrent hierdie onderwerp, daar is baie wat ons in die woord kan lees. En ek wil graag hê u moet gaan kyk na hierdie teksvers gedeelte weer eens in Eksodus 31 vers 16 en 17. Want dit is so belangrik dat sê julle moet my Sabbat onderhou te vier in die geslagte as 'n ewige verbond. So wat is die teken van God tussen hom en sy kinders? Dis die onderhouding van die Sabbat. Ons weet die Satan het hy veroorsaak soveel moeilikheid en soveel onreg en soveel ondenkbare smart in hierdie wêreld. En dat hy self van hierdie gebod gaan karring het. En dat daar duisende mense verwonderd aanloop, soos die woord van Daniel sê, dat die mense het verwonderd agter die beeld van die dier aangehardloop. Die Here kom vandag weer en hy nooi elkeen van ons uit. Hy gee weer eens ons die geleentheid, hy sê, kom laat ons oor hierdie saak redeneer. Jy kom sit by my, kom leer van my. Want hierdie gedeeltekie onder in die les is my so belangrik, dit sê die Heilige God nooi sy menslike verbondlede om te let op die ritme wat ons so op ewige dinge gerig hou, daardie dinge wat werklik tel en die reddende verhouding tussen Skepper God en Verlosser enerzijds en ons sy koppige skepping anderzijds. Hey, weet die mense betuikie, hoor, ek is maar mens, ek is swak. Die Here sê, jy kan swak wees. Ek sien jou swakhede ook, maar jy moet ook een standpunt inneem. En ek nooi allemaal uit wat by een punt kom waar hulle onseker is oor hierdie hele aangeleentheid. Daar is op die internet, ja, daar is baie negatiewe dinge rondom hierdie punt ook. Maar vra die Heilige Gees, my broer en suster, om jou te lei, want Jesus sê vir ons hierso, Jesus is die leidsman en volleinder van ons geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou die kruis verdra. Christus het ons die kruis verdra, maar Christus het hierdie prys vir jou en my betaal, maar die belangrikste is wat Jesus vandag vir jou en my wil sê, is dat, kom sort hierdie ding met my uit, kom voor, moenie worstel met geestelike dinge, wat jou benadeel nie. En daar is soveel, soos ek sê, daar is soveel dinge in die woord, waar die Here vir ons sê, jy weet, ons moet net asseblief onthou, dat hierdie ewige teken is, hierdie teken kan nie verander nie. Dit is die ewige teken tussen die mens, die verlossing wat ingestel is deur God en die kleine, fantastiese, weeklikse herinnering dat ons 'n lewende God aanbid. En dit gee vir my hoop vir elke dag en in die toekoms, David. Baie dankie, Piet. Die vraag hieronder by donderdag sê, hoe kan 'n mens leer om 'n nou wandel met God tydens die Sabbatsure te hê? Ja. Dit is altyd lekker om saam met ons broers en susters te aanbid, om kerk toe te gaan, om saam met die gesin wat so min in die week partyke kan gebeur, te kan sit en gesels, saam kan sit en eet, saam tyd in die natuur spandeer. Maar die ding wat ek agtergekom het, wat ek bitter nodig het, is dat ek tyd ook alleen met die Here spandeer, veral in die natuur. En as het vraag is, hoe kan die mens leer om 'n nou wandel met God tydens die Sabbatsure te hê, is dit vir my iets wat regtig nogal vir my pitkos is. Om op die Sabbat
tyd af te sonder waar ek alleen vir 'n uur of twee iewers in die natuur net kan sit en die skoonheid van die natuur kan geniet en kan oopmaak teenoor die Here. Natuurlik moet dit 'n daaglikse ding wees. Maar veral op die Sabbat, want op die Sabbat het jy meer kans om dit te doen. Waar die week altyd so gejaag is en 'n mens so sat is, bring die Sabbat vir ons weer daardie moontlikheid om dit te doen. Vrydag vir 3 September. Hier is ons aanhalings uit Testimonies for the Church, The Desire of Ages. Ek vra dat julle ouens dit gaan lees, is baie baie interessant. Weer eens, ons lesie op PDF is beskikbaar op ons webtuiste, ook hierso op ons YouTube blad hier onder in die beskrywing. Is die skakel daarna toe vir die van u wat dit ook graag wil lees. En ek gaan direk gaan na die besprekingspunte toe. Ekskuus. En die eerste een is sê volhoubaarheid en aardverwarming is deesdae 'n warm patat in baie lande se politieke sfeer. Nou wat dit hiervan praat is basies waar dit praat oor die omgewing. Ons moet die omgewing oppas. En dis 'n goeie ding as rentmeesters van die skepping van die Here moet ons mooi kyk en nie onnodig mors met die natuurbronne wat God vir ons gegee het. Maar hier word dinge natuurlik nou uit die hand uit geruk. Of kan ek sê oordryf omdat daar 'n ander plan agter hierdie hele beweging van aardverwarming sit. Want dit gaan lei tot die laaste gebeure van die laaste dae. En dit wil voorkom dat hierdie epidemie gebruik is as 'n afspring area waar die wette van die laaste dae ingestel kan word. En ek praat dan nou van wette wat gaan sê ons moet vir aardverwarming, vir volhoubaarheid, vir die beste van ons medemens en die aarde rondom ons, gaan ons almal op 'n sekere dag moet weerhou van werk, van rondry. Ons moet rus, ons moet tyd saam met ons gesinne spandeer, ons moet die natuur kans gee, nie so baie gas in die wêreld inpomp nie, sodat die aarde kan gesond word, sodat die mense kan rus, saam met hulle familie kan wees, en kan julle raai wat se dag dit gaan wees? Ons laaste dag. Maar dit sê so volhoubaarheid en aardverwarming is deesdae 'n warm patat in baie lande se politieke sfeer. Hoe kan ons as Adventiste goeie rentmeesters van die skepping wees sonder om by politiek betrokke te raak? Ek is geleer van kleins af, jy gooi nie 'n ding papier uit die venster uit nie. As ons daai tipe houding kan hê, as daar 'n hondjie is wat jy sien wat alleen is en hulp nodig het, help die dier. Jy weet, om jou tuin netjies te hou. Wat nie altyd maklik is as jy nie tyd het nie. Maar om deel te hê om lewe te gee vir 'n plantjie, water te versorg en die wêreld mooi te laat lyk en te laat ryk wat natuurlik vir ons suurstof ook meer suurstof gee. Ek dink daarmee kan ons en daar's natuurlik baie ander dinge en ek verdeel met ons wat jy dink ons kan doen om goeie rentmeesters te wees. Van die skepping wat die Here vir ons gee, sonder om politiek te aan te raak. Dink ek dit is baie baie moontlik deur ons dade. Nie meer net te praat nie, want dis waaroor politiek gaan, is woorde, argumente. Kom ons doen wat ons weet reg is en ons besef dat dit wat ons het, het God aan ons gegee. Piet, iets wat jy wil noem daarso voor ek na nommer 2 toe gaan? Ja, weet jy David, dit is nou net interessant. Soos jy sê, ons het groot geword om nie morsig te wees nie. Weet, om ons skoon te hou en daai tipe van ding. En ek dink dit is tog net 'n ingebore voorreg wat ons het, jy weet. Ek meen niemand wil tog as 'n morsjors beskou word nie. Want daar dit word 'n sekere konnotasie aan jou, weet, soos ek dink as ek nou altyd slordig is, ou Piet slordig, jy weet, en daai konnotasie bly heeltyd by jou. Of Piet nie omgee nie, weet, soos jy sê, as ou diertjie kry, weet, en as iemand iets dors is, ek het nou die dag gesien van 'n swart mamba, wat, ek weet nie in watter deel van Afrika dit was nie, wat dors gehad het, en hierdie man het 'n botteltjie water by hom gehad, en hy het daai slang water, want die
slang het water nodig gehad op daardie stadium. So dit is alhoewel daai slang natuurlik een van die giftigste slange in die wêreld is, ek dink ek sy my bene afhardop. Maar hierdie man het gesien hierdie slang het 'n nood en hy daai dier se nood op daardie oomblik volbring. En dit is so net om in gevoel te wees met die natuur en dinge rondom ons. Amen. So ja, dit is belangrik, ja. Ekskuus. Dankie Piet. Tweede vraag is: naaste diens begin in die gedagtes. Hoe kan 'n mens die regte ingesteldheid aankweek ten einde die mense om ons, soos gesinslede, gemeentelede en mense van die plaaslike gemeenskap op 'n meer passievolle wyse te dien? Hoe bied die Sabbat 'n mens meer geleenthede om net mooi dit te doen? Wel, soos ek nou reeds gesê het, is die week altyd so besig. 'N Mens sien nie jou gesinslede nie. En dit is die ideale tyd wat 'n mens bietjie aandag aan jou gesinslede kan gee, bietjie gesels, hoe gaan dit met jou? En 'n mens met dinge met mekaar kan deel. Maar doen, ja. Vraag wat vir my belangrik is hierso is nie wat moet ons doen nie. Dit vra hierso, dit sê begin deur te sê naaste diens begin in die gedagtes. En dan sê dit hierso op 'n meer passievolle wyse te dien. Nou, jy kan nie passievol wees oor ietsie waaroor jy nie 'n passie het nie. Hoe kry jy 'n passie? Dit sê natuurlik vir ons dat ons die Sabbat kan gebruik om hierdie geleenthede moontlik te maak, maar ek wil gou net vir so 'n oomblik kyk na die passie. In Filippense 2 vers 5 sê dit: laat hierdie gesindheid in julle wees wat ook in Christus Jesus was. En wat was daai gesindheid gewees? Nie die eie ek nie. Die duiwel het gesê ek wil myself verhoog bo die sterre van God. Ek wil myself plaas daar waar God is, nê? En wat het Jesus gesê? Wat het hy gedoen? Hy sê God gelyke bestaan nie beskou as iets waarna hy moes vashou nie, maar hy het laat los. En hy het homself verneder, hy het afgestap. Jesus het gesê ek het nie gekom om te dien nie, maar om bedien te word nie, maar om te dien. Wanneer ons Jesus aanskou, wanneer ons sy karakter studeer in die Bybel, dit oordink deur die leiding van die Heilige Gees, dan alleen kan ons 'n passie binne in ons ontwikkel. Want ons as mens natuurlik is selfsugtig en alles gaan oor die eie ek, al wil ons dit nie altyd herken nie, al besef 'n mens dit nie altyd nie. Die enigste transformasie wat kan gebeur is deur die aanskouing van ons Meester, ons Heiland en ons Verlosser Jesus Christus. Piet, iets wat jy wil bysê voor ons aan nommer 3 toe gaan? Ja, jy sien David, dit praat om passievol te wees. Soos jy self sê, weet, as 'n mens nie oor iets passievol kan wees, niemand kan daai begeerte of behoefte by jou skep. Dit moet 'n aangebore ding wees, jy weet. So ja, dit is interessant. 'N Mens kan nie jy kan nie met ander mense se kalors ploeg en dit met ander woorde wat ek probeer sê. En dit is van toepassing op baie dinge in die lewe. Dankie Piet. Vraag 3. Elke Sabbat is 'n herinnering dat die ganse mensdom deur God geskape is. Dit help 'n mens om ander deur God se oë te sien. Hoe behoort die Sabbat die gelowige te help om die volgende waarheid te onderhou? Dat dinge soos ras, etnisiteit, sosio-ekonomiese omstandighede en geslag irrelevante verskille is. Sien dat God die mens na sy beeld geskape het en dat ons die middelpunt van sy verlange is. Nou, ek wil weer teruggaan. Ekskuus julle. Ek wil weer teruggaan na Deuteronomium 5 vers 12 en tot vers 15, want vers wat ek hier daarso kom, wat se vers is dit? Was by Woensdag. Nee, dit was by ekskuus. Deuteronomium 5 vers 15. Sê so, jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit gered het. Hoekom sê die Here dit vir hulle hierso? Wat is die rede? Wat is God se doel? Wat probeer hy vir hulle vertolk? Nou as ons nou na Deuteronomium hoofstuk 5 toe gaan. En ekskuus, hierdie is nogal vir my belangrik. Deuteronomium hoofstuk 5. En dan nou, hierso is Moses besig om die 10 gebooie te herhaal. En ons lees hierso vanaf vers 12. Sê dit,
6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaag of jou os of jou esel of enige dier van jou of jou vreemdeling wat in jou poorte is, sodat jou dienskneg en jou diensmaag kan rus soos jy. En dan die 10 gebooie eindig dan, want in 6 dae het God die hemel en die aarde geskape en hy die dag geseën en so voort. Hier gaan dit anders voort. Hy sê dan volgende, jy moet daaraan dink dat jy in Egypte land 'n slaaf was. Hoekom sê hy dit? Want hy het so pas geëindig met, wie moet allemaal rus kry? Selfs die diere. Selfs jou slaaf. Onthou, jy was ook 'n slaaf. Onthou, jy was ook 'n vreemdeling gewees. En daarom moet jy ook dat hulle die Sabbat rus geniet. Want is 'n verlustiging. Dis 'n oase vir die mens. En dit beantwoord natuurlik vir my die vraag hierso, wat gevra word. Elke Sabbat is 'n herinnering dat die ganse mens om deur God geskaap is. Dit help 'n mens om ander deur God se oë te sien. Ja. Hoe behoort die Sabbat die gelowige te help om die volgende waarheid te onthou dat dinge soos ras, etnisiteit, sosio-ekonomiese omstandighede ensovoorts is irrelevant. Want God het ons geskaap na sy beeld, né? En hy verlang na ons as mens, maak nie saak of jy slaaf is of wat jou omstandighede is nie. So ja, daai gedeelte in Deuteronomium pas nogal vir my baie mooi aan, waar die Here sê tot, want kyk, die heidens is 'n slaaf wat nie rus gehad nie. Hulle het nie die dag af, hulle moes hulle self doodgewerk het, soos in letterlik doodgewerk het. En hier het God selfs vir die wat onderdruk word, wat beskou was as minderwaardig, het God gesê, onthou, jy was ook 'n slaaf gewees. Hulle moet ook hierdie, nie net verlossing van van slavernij nie, maar ook herdenk dat ek die skepper is, dat ek almal gelyk geskaap het. Nie net jy gaan rus as baas nie, maar selfs jou werkers, hulle sal ook rus. Op daardie dag is daar geen ampe nie. Almal is dieselfde, nee, daar's nie 'n baas en 'n werker nie. Almal dieselfde. 'n Voorsmaakie van wat dit in die hemel gaan wees. Ou Piet. Amen. Dit is nou aan die einde van ons week se les. Baie dankie Pieta dat jy weer saam met my die lesie gestudeer het. En baie dankie aan al ons kykers en ons luisteraars wat saam ingeloer het. Druk asseblief die duimpjie op knoppie en as u voel u word bevoordeel of u word geseën deur hierdie bediening, oorweeg het om vir ons 'n bydrae te gee. Die besonderhede is hier onder op ons YouTube blad. Pieta, kom ek sluit af met gebed, dan kan Pieter laaste woord van tot sien sê, dan sluit ons af, kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie, dat u geweet het, Here, dat in 'n volmaakte wêreld ons tyd met u moet spandeer. Here, ook in 'n gebroke wêreld, dat daai tyd saam met u, Here, nog soveel meer beteken. Here, 'n tyd waar ons saam met u, saam met mekaar en ander kan dien. Here, help ons asseblief om asseblief in die rus te kan ingaan. Here, sodat ons ook 'n seën kan wees vir die ander, soos wat u 'n seën vir ons is, elke dag en ook op die Sabbat. Dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Amen. Pita, iets wat jy wil afsluit en totsiens sê? Yes, David, nee, ek wil net vir almal sê, geen Sabbat, ons kan het 'n bietjie later wees, maar ek weet, daar is dele in die wêreld waar mense al miskien al reeds in die Sabbatuur is. Die Here is awesome om die Sabbatuure in tydsones met ons deur te bring, sodat hy meer tyd met sy geliefdes kan deurbring. So, what a awesome God we serve. Amen. Amen. Tot volgende week. God se ryke seën.